Ja, ons is by lesing 34, almal weet nou, dit op die Dogter van Sion Is, wat ons nou vergelyk met die huis waar Yeshua ingetrek het. En ek dink dit is nogal mooi dat ons vanoggend die liedjie gesing het, hoe kom woon in my hart. Yeshua kom woon in my hart. En as ek so na ons liedjies luister wat ons sing, is 248, en ek hoor julle dan nog 'n klompie wat ons moet bysit. Dan wonder ek, wat sing die mense wat Yeshua nie lief het nie? Want al die liedere gaan maar oor hom, hoofsaaklik. En baie min wat hy nie infigureer nie. En hulle wat hom verwerp is so arm, dat hulle nie kan sing, Yeshua is Yahweh, Yeshua kom woon in my hart. Maar ook selfs môre toe die groot mense stapsoldaatjies sing. Jy sing dit, want jy is in die gees 'n soldaat vir Yeshua. En die kinders wat daardie lied sing, sê ek vir jou in 'n stryd, wanneer 100 van hulle hier by die plaas dit sing, dan sal daar meer krag uitgaan as duisende groot mans met gewere en groot bekke en geen geloof in Yeshua nie. Dit is net hoe dit werk. Nou ja, kom ons gaan aan, ek dink ons is nou baie naby aan die einde, as dit nie vandag die laaste lesing is nie. Ek gaan maar soos Vader my lei, en dan, ek sou al opgehou, maar hierdie was baie belangrik van Ira 11, maar ons sluit nou die gebeure in daardie huis af, en wat gebeur het nadat hulle hierdie, wat vanoggend nou gelees gaan word, het hulle dan almal beweeg na die berg, aan die voet van die berg Gerasim, waar Yeshua sekerlik sy belangrikste prediking gegee het, wat bekend staan as die bergpredikasie. Wat natuurlik glad nie goed ontvang is deur die ou klomp priesters nie, maar die volk het dit verstaan. En dit is die kern van Yeshua se leer, is die bergpredikasie. Matteus 5, 6 en 7. En as jy net dit doen, jy net daai 3 hoofstukke, dan is jy gered. Jy hoef niks verder in die Bybel eers te weet. Doe net wat daar staan, en glo in hom wat het gegee het, en jy sal, met vleiende vaandels, maar jy sal met baie lig, sal jy in die hemel beland. En dit is toch wat ons wil hê, ons wil lig kry. Nou ja, ons is nog steeds in die groot Johannes Evangelie boek 1, hoofstuk 36, vers 3, ons het nou opgehou by vers 2 gister, waar Yeshua dan gesê het, hierdie lering sal nou baie moeilik deur mense aanvaar word, veral dit wat hy die hemele geopen het, wat hy nie in die skrif beskryf wat hulle gesien het nie. Maar hy sê in vers 3, daar sal wel 'n tyd kom, wanneer al hierdie geheimenisse aan die wêreld openbaar gemaak sal word. En wanneer het hierdie tyd gekom? Hierdie tyd het hoofsaaklik gekom in die jaar omtrent 170, 180 jaar gelede, 1845, toe Jacob Lorber gekies is deur Vader om hierdie geheimenisse te openbaar. En hy toe voortgegaan het, insluitend die boek oor die jeug van Yeshua, het hy 12 boeke geskryf oor die 3,5 jaar periode van Yeshua. En al hierdie geheimenisse is geopenbaar. Elke een. Ook die geestelike betekenis van al die geheimenisse. Maar helaas wil die wêreld dit nie hê nie, en as ek die wêreld sê, die Christendom wil dit nie hê nie, hulle verag dit. Die Israeldom wil dit ook nie hê in Suid-Afrika nie. Dit is slegs die Dogter van Sion in Suid-Afrika wat graag wou weet, wat het Yeshua gedoen in 3,5 jaar? Ons het dan net soke ou kort 2 boeke eintlik wat oor dit gaan, die ander is maar net bevestigings en duplikate. En vir daardie mense wat honger, wat baie min sal bly tot aan die einde, vir hulle is dit gegee. Maar kyk wat sê hy dan, maar tot dan sal baie groen vrugte van die bome afval. Want voorwaar die bome het baie voortgebring, maar kwaliek 1/3 sal rypheid bereik. Maar die 2 afgevalle derde sal eers getrap moet word, verrot en verweer, sodat hulle deur reën opgelos kan word, en so in die stam ingedryf kan word vir 'n tweede geboorte. Dis 'n baie, baie diep vers, maar as jy die sieleleer verstaan, dat alle siele, jou en my siel ingesluit, is 'n kosmos in die kleine.
Dit beteken elke lewende ding wat jy sien, al die dinge wat jy dink is dood, was lewend. Materiële ryk, plante ryk en diere ryk, is alles in jou teenwoordig. En jy is, deurdat die asem van die lewe in jou geblaas is, het jy heerskappy oor daardie ryk in jouself gekry. Jou eie siel is 'n kosmos. Maar baie van hierdie bome sal nooit hierdie kosmos aan hulle self kan ontwikkel nie, of wil ontwikkel nie. Want hulle sal nooit die gees kan wakker maak in hulle, wat die enigste lewe is vir die siel, is die gees. Die liggaam, die vlees, die begeertes van die wêreld, is die dood van die siel. En so sal hierdie bome wat aan die Adamsboom, deur Abraham, deur Isak, deur Jakob, deur die 12 stamme, tot nou hier in Suid-Afrika, daardie boom wat geplant is in die tuin van Eden, in Adam en Eva, daardie boom sal baie groen vrugte voortbring, beteken baie mense sal net afval van die boom af, omdat hulle nooit hulle gees ontwaak het in hulle self nie, en hulle sal dan getrap word in die hiernamaals in baie bitter plekke, anders sal verrot en verweer in die liglose ryke, hulle sal totaal en al in vernietiging ingaan. Maar dan is Vader so genadig, en as jy Openbaring 21 en 22 reg verstaan, dan sien jy dat hy die hele afgrond en doderyk leegmaak. En hy vat al die groen vrugte, al die siele wat dit nie gemaak het nie, van die diepste hel tot in die hoogste hel en die middelryk wat die aarde is, al die geeste wat op die oomblik sekerlik miljoene en die biljoene is wat hier rondhang in hierdie geeste sweer, sal hy vat en los hulle op. Wat doen hy dan met hulle? Hy druk hulle weer in die materie in. In die 1000-jarige vrederyk, wanneer sy kinders op die nuwe aarde woon hulle eintlik op die siele van die wat nie wou luister. Dis nou baie al veralgemening, maar dis wat dit gaan wees. Hierdie siele gaan weer in diere, in plante en in die materie ingedryf word, afhangende van die hardheid van die spesifieke dele. Maar dit sal nog steeds 'n kluistering wees, soos Yeshua sê, die gekluisterde sal nog steeds bewus wees van sy kluistering, maar hy het geen vrye wil nie, want hy wou nooit sy vrye wil gebruik het om na die gees toe te beweeg nie. En so sal die sieledele verbeter word, deur wie? Deur die 144.000 en hulle nageslag wat op die nuwe aarde gaan woon. Deurdat hulle daardie vrugte gaan oes, deurdat hulle daardie grond gaan ontgin, deurdat hulle kompos daarvan gaan maak, dit versag, deurdat hulle die diere op sekere maniere gaan bewerk. Ek dink nie ons gaan vleis eet daar nie, maar hoe dit ook al sy, die hele skepping sal dan vir Israel, of kom ons sê vir die nuwe geslag op die aarde dien. Jy het 'n keuse. Jy kan vandag een van hulle wees wat booloop en wat nuwe kinders voortbring vir Vader in 'n verheerlikte liggaam, of jy kan deel wees van 'n plant, van 'n dier, van die diepste aarde, warm lava wat uitkom, waar jy werklik al hierdie goed gaan voel, of, soos ek sê, een van die twee. Nou ja, ek gaan nie nou hierdie lesing aan die siele leer wy nie, ons het redelik baie lesings daaroor, mense kan dit net aanvra. Nou sê Johannes, onthou, hulle is ook maar in opleiding, Johannes, hulle is nog nie wedergebore met die gees van waarheid nie. Hy sê, meester, dis te diep. Wie sal dit verstaan? Nou, as jy dit nie vanmorgen verstaan, hier is jou antwoord. Yeshua spreek, dis nie nodig. Volstaan daarby dat jy in my glo en my liefhet. Die diepere begrip sal kom nadat die gees van waarheid oor julle uitgestort is. Maar totdat dit plaasgevind het, sal sommige van julle, ten spyte van die tekens, aanstoot neem oor my naam. Want die Messias se koninkryk sal nie 'n koninkryk van die wêreld wees nie, maar 'n koninkryk van gees en waarheid in my Vader se koninkryk.
vir ewig, en daar sal vir ewig geen einde wees daaraan nie. Wie ook al in hierdie koninkryk ontvang word, sal die ewige lewe hê, en hierdie lewe sal so wonderlik wees, soos wat geen mens nog gesien, gehoor of in sy hart gevoel het. Is dit nie wonderlike woorde nie? So diep, wat Vader het vir ons gee. Hoeveel mense soek 'n aardse koninkryk? Weet julle hoeveel van die Christendom, dit is seker meer as 90%, verwag 'n Messias, wat in Jerusalem, daarbo in Palestina, in 'n tempel, gaan heers aan die einde van die tyd. En hulle wag vir 'n sigbare koms van die Messias. En die interessante is, omdat hulle nooit in die diepere letter, deur die letter kon kom in die gees van die woord nie, gaan hulle ook so een kry. En die een wat hulle gaan kry, is die anti-Christ, die anti-Messias. So, vir die wat in die lewe wil ingaan, en jy beter in die lewe kom en luister, want dit wat jy vandag hoor is baie belangriker as jou naas. Wanneer jy hierdie lewe in jou kry, sal jy dan in gees en waarheid aanbid, soos wat Yeshua sê, hoe verlang ek dat almal my in gees en waarheid moet aanbid. Maar die mense aanbid hom met losse lippe gebede, met natuurlike bewegings en hande oplig, en allerhande goed wat hulle dink belangrik is, terwyl dit vir Yeshua is soos die gekwetter van spreeuer. Dis wat hy sê self in die Nuwe Openbaring. Hy soek net die hart van die vrou wat by die Ragelput, by sy fontein, by die moedertrooster wil drink, en wat die moedertrooster sig die gees in homself of haarself wil toelaat. Dis al, dis hoe jy hierdie dinge gaan kry. Maar hierdie gees was nog nie uitgestort toe Johannes hierdie vraag vra nie. Hierdie gees was nog verborge binne in Yeshua. En eers met sy opstanding, 50 dae later, het hy hierdie gees vir ons uitgestort. Terwyl ek daarvan praat, dit word dan gedenk op die 20ste Mei hierdie jaar. Want dan maar hier met 'n teken, want dis dan Pinkster Sondag, eerste dag, 20 Mei. Ek het 'n stukkie oorgeslaan, want nou gaan slaap die mense, wat verder gebeur het is nie van belang nie. Nou bly net Yeshua en die geneesheer en die vrou bly wakker. En hy sê dit in vers 9, net ek en die geneesheer en die vrou bly wakker. Met die leerlinge spoedig vas aan die slaap, val beide op hulle knieë voor my neer, en dank my vurig vir die onnoembare barmhartigheid wat ek aan hulle betoon het, sowel as aan haar hele huis. Hulle vra my ook of ek hulle sal toelaat om aan te sluit en om my te volg. Maar ek, Yeshua, sê vir hulle, dit is nie noodsaaklik vir julle redding nie. As julle my egter wil volg, dan is dit genoeg dat julle my in julle harte volg. Dit is genoeg dat julle my in julle harte volg. Maar julle moet in hierdie land agterbly as my getuies, aangesien baie twyfelaars binnekort hier sal opstaan. Aan hulle sal julle goeie getuienis aangaande my kan gee. En jy, my liewe Joram, dis die geneesheer se naam, sal van nou af 'n perfekte geneesheer wees. Op wie jy ook al in my naam jou hande sal oplê, sal onmiddellik gesond word, ongeag hoe siek hulle was. Terselfdertyd moet julle egter in 'n volkome en onskeibare huwelik verbind word, aangesien met julle huidige saamwoon, julle tot aanstoot sal wees vir die blindes wat slegs die uiterlike beskou en geen benul het van die innerlike nie. Jy, Joram, hoef nie meer vir Israel te vrees nie, aangesien sy nou volkome van liggaam en siel genees is. En jy, Israel, het nou 'n man van die hemele, en sal volkome gelukkig wees met hom, aangesien hy nie 'n gees van uit die aarde is nie, maar van bo. Nou hier moet jy dit nou baie mooi in die gees lees. Hier is eintlik 'n teebeeld van die hemelse huwelik,
waar Joram eintlik Yeshua is. Sien julle dit so? 'n gees vanuit die hemele, al is dit Elia gees, al is dit Henog gees, maak nie saak watter een van daai 7 geeste dit is nie. Dis nog steeds Vader se gees wat in Yeshua is. So dit is nog steeds jy verenig met die bruidegom. En dit is dan ook in die nuwe Bybel wat Vader 2010 ook uitgestort het op hierdie aarde, waar hy in hoofstuk 5 pragtig oor die aardse huwelik praat as 'n teebeeld van die hemelse huwelik. En dit is presies wat hy vir hulle sê. Hy gebruik hulle onskeibare en volkome huwelik, want dis wat hy sê hulle gaan hê. Niks kan dit skei nie. So dit is 'n geestelike hemelse huwelik wat hier plaasvind. En dit is die huwelik wat hy nou net gesê het wat jy en ek moet hê in ons harte. Waar ons hom volkome in ons harte moet volg. Kom woon in my hart wat ons gesing het. Dit is wat ons moet doen. Nou hoe doen jy dit? Deurdat jy liefde word. Jy omvorm tot die 2 gebooie. Jy word daai 2 gebooie. Liefde vir Vader met jou hele hart, siel en verstand. En liefde vir jou naaste. So, ons kan hierdie hele huwelik van hierdie man en vrou presies sien as ons eie innerlike huwelik. En dan ook in die die huwelik tussen Sion, die bruidsdogter, en die bruidegom, Yeshua. Ons gaan aan vers 13, die vrou sê, o Jahwe, hoe goed is U? Wanneer is dit U wens dat ons amptelik hande bind in die oë van die wêreld? Yeshua sê, ek het julle alreeds gebind. En hierdie binding is geldig in die hemele en op aarde. Waar het hulle gebind? Nou net gesê. Ek het julle in 'n absolute, volkome, perfekte huwelik en 'n onskeibare huwelik verbind. Net daai woorde alleen was klaar genoeg. En julle binding is nog geldig in die hemele en op aarde. Ek sê vir julle, dis nogal mooi hierdie, sedert Adam se tyd, was daar nie 'n meer perfekte eenheid as julle sin nie. Aangesien ek julle eenheid self geseën het. So in die gees wat sê, vanaf Adam, was daar nog nooit 'n huwelik wat so volkome gaan wees as die huwelik tussen Sion en haar man nie. Of dogter van Sion en haar man. Dink julle, is dit nie wonderlik nie? Ek wil in alles, dink net hoeveel huwelike was daar, Abrahams en Isaks en Jakobs en al die mense, al die wonderlike huwelike waarvan ons lees, maar hy sê, dis niks. Hierdie laaste huwelik, waar 144.000 mense met hom een sal word, daar sal nooit weer so 'n huwelik wees nie. En hy vergelyk dit nie verniet met Adam nie, want Adam en Eva was die eerste stamvader. Onthou, heel in die begin was Eva in Adam geskape, nee, hulle was een wese, androgeen. Maar hier kom nog 'n androgene wese, wat uit 144.000 gaan bestaan. En hulle gaan een wees met Yeshua, hy gaan die hele tyd binne in hulle wees. En dit is ook die koms van Yeshua. Mense verwag verniet 'n koms in die lig en 'n koms van die weerlig wat links na regs slaan in die aarde en. Al daardie goed, is innerlik. Want die aarde is in jou. En die weste kant is die wysheid en die ooste kant van waar die krag sal kom, is die krag. En hierdie huwelik sal dan op aarde begin met een mens en eindig wanneer al die siele voltallig is. En dit is waarvoor ons almal wag. Wanneer gaan dit gebeur? Wanneer gaan Vader een mens neem om die totale materie te oorwin? Weet julle wat beteken dit? Ek het nou die dag so gelê en dink. Weet julle dat as iemand wedergebore is hierdie nagkruipers met hulle gewere en pangas en messe op plase, is niks meer geheim nie. Julle het geweet. En nou kan Vader, kyk, daar is niks vir hom en die engele meer geheim nie. Maar omdat die mens self hom nie soek nie, kry hulle ook nie die waarskuwings nie. Maar nou gaan 'n mens op aarde die potensiaal besit om hierdie goed te weet.
En daarom sal mense gewaarsku kan word vir allerhande dinge. Oom Siener van Rensburg, toe hy in die oorlog was 'n klein teebeeld van wat nou gaan gebeur, wat vorentoe lê vir ons. As dit nie vir hom was nie, sou baie veldslae van generaal Delarey en de Wet 1 of 2 keer sou verloor gewees het. Dan dink hulle Medina toe gaan en sê, nee, die vader het nou net vir my gesê, gaan daai kant toe. Of bly stil, sit net hier, dan kom die engele so naby verby dat hulle die perde kan oorproes, by hulle, teen hulle verby, hulle kon hulle ry. En niks gebeur by hulle nie, nie 'n perd maak 'n geluid nie, nie 'n mens se maag rammel nie, of niks. So ons het so 'n profeet gehad, en Vader gaan weer vir ons, in hierdie tyd, gaan hy baie van hulle opwek, want elke groep, wat Yeshua gaan dien en ken, en na hom bid, gaan hulp kry. Daar gaan nog baie groter dinge deur die bruid gedoen word, wat ons nie nou oor hoef te praat nie. Maar ek sluit dan af met Israel se huis, as die laaste Sion se huis, suid van die riviere van Kus, waar Israel jou siel is, en Joram, die geneesheer, is Yeshua nie die geneesheer nie, is Yeshua. En dit is die gees vanuit die hemele, wat een gaan word met ons. En terwyl Tony nou die papiere uitdeel, toe lees ek die mooiste ding op vars broodjie, en ek wil dit nou sommer noem hierso, en sê dankie Hendrik, wat dit geplaas het. Hy sê, is die voorhangsel dan nie die maagdevlies wat skeer nie? Ek het dit nooit gesien. Ek weet hoe lang praat ek al van die voorhangsel wat skeer, is jou vlees. Nee, dis die teebeeld. Dit is die innerlike eenwording met Yeshua, word deur hierdie tempelse skeer voorgestel. En dan moet jy die wette van Israel verstaan. Jy sien, die man moes besny geword. Nou praat ek in die materiële, en die geestelike is 'n teebeeld daarvan. Die besnydenis was eintlik 'n saadverbond, 'n voortplantingsverbond. Dat wanneer die seun aan die besnydenis dink, of wanneer 'n heidense vrou in die verkeerde saadlyne hom dalk verlei, dat hy sal dink aan die verbond wat Vader met Abraham gemaak het en met die vaders. Die teebeeld daarvan, of kom ons sê, waarom is hy besny? Hy is besny op die 8ste dag. Dogters is nie besny nie, dis 'n heidense gebruik, 'n vieslike heidense gebruik, waar hulle werklik die vrouens met 'n mes besny. Die Arabiere doen dit, en van die swart nasies. Wanneer die man dan nou mondig word en sy vrou neem, dan was die dogter vanaf geboorte nog onder haar pa se besnydeniskontrak, het sy beskerming gehad volgens die verbond wat Vader met Abraham gesluit het, en Isak en Jakob. Maar die oomblik wanneer die vrou die nag ingaan by die man, of die man ingaan by die vrou, op die huweliksnag, dan besny die man die vrou. En dit is die maagdevlies wat dan besny word deur 'n besnede man. En nou is die vrou ook besny. Dit is in die vlees. En in daardie tyd was dit nie so gehoerery soos vandag nie. Die dogters was opgepas, en wanneer sy gegee word vir 'n man, dan weet ma en pa sy se maagd, want daar was nie een dag waar sy dalk nie haar maagdelikheid kon verloor het nie. En dit word selfs bevestig met 'n klein linne doekie wat die ma elke keer vir die dogter gee. En daardie bloed word dan gebere in die kas, sodat as die man eendag kom en hy sê hierdie was 'n hoer, dan haal hulle daai bewys uit. En op die wet van Moses dink ek het hy die doodstraf gekry, of dan ten minste sou hy weggejaag gewees het. Dis hoe belangrik die voortplanting in die vlees was vir Israel. Daarom kan die ooreenstemmende voortplanting in die gees vir Israel net so belangrik wees. En daarom, wanneer jy van hart besny is, en jy as die bruid gereed is, dan sal Vader jou hart inkom, en die voorhangsel, 'n teebeeld dan van die maagdevlies, want jy is nou 'n maagd, volgens Openbaring 14 vers 3 dink ek, maagdelik rein bo op die berg Sion, gereed vir die bruidegom. En dit was vir my so 'n pragtige ding wat ek nou gelees het op vars broodjie, en nou deel kon maak van hierdie lesing. So ek sê vir my broer baie dankie.
Dis hoe mooi die skrif is. Mens moet eintlik minder sit waar ek praat en almal moet praat, maar dan kan ons dit nie so lekker opneem nie. En dan sal julle sien hoe die gees begin beweeg tussen mense. En elke ene kry iets om by te dra. Maar nou nog 'n snaakse ding. Vanoggend in die stort. Ek kry nogal baie goed in die stort. So daar staan en ek praat met Vader. Toe sê hy, gaan na jou Bybel toe. Gaan op na die ark toe. Nou, ek en 'n vriend van my, Bob Botha, ons praat al vir 'n hele paar maande oor die gebeure van die 14 jaar wat verby is. Hy het my eintlik op die ding gesit van 27 April. Dat 14 jaar verby is en dit kan ooreenstem met die belofte van die uitstorting of die eenwording met die Gees, met Vader. En ek kyk toe, en ek gaan toe na die kalender toe wat ons opgestel het, en ek lees die volgende verse vir Genesis 7:11. In die 600ste jaar van die lewe van Noag, in die 2de maand, op die 17de dag van die maand, op dieselfde dag is al die fonteine van die groot afgrond oopgebreek, en die sluise van die hemele is geopen. En die stortreën was op die aarde 40 dae en 40 nagte. Op daardie selfde dag, die 17de dag van die 2de maand, het Noag en Sem en Gam en Jafet, die seuns van Noag, sowel as die vrou van Noag en die 3 vroue van sy seuns, saam met hulle in die ark gegaan. En toe ek na die datum gaan kyk op die kalender, toe is dit vandag. Die 3de Mei 2018. Dit is nou in hierdie jaar. Nou hoor jy nou mooi, ek is nie 'n profeet en sê dit gaan hierdie jaar gebeur nie, want niemand weet. Maar dit is nou baie toevallig, né, dat dit vandag is, die 3de Mei, is die 17de dag van die 2de maand. Nou hoekom sal die ark vir ons belangrik wees? Ok, seker eerstens omdat dit die ark is hier, die Philadelphia ark. Maar onthou julle hoe ek hierdie lesings begin het? Aletta Barkhuizen, die huis van hout, of die skip van hout eintlik. Bark is 'n skipie van hout, 'n houtskip. En ons het die hele ding deurgewerk. So daar was definitief 'n verband met Noag se vloed. En daar's baie datums in Noag se ding as 'n ou nou van hier af gaan. 40 dae kan jy bytel, 150 dae kan jy bytel. Dit is toe die ark gaan rus het. En hulle het 'n jaar, as ek dit nie mis het nie, nê, was hulle in die ark. En hulle het 'n duif eers 'n kraai uitgestuur, wat natuurlik, wat sê ons in die oggend, laat die arend se gesang uitreis bo die kraai. Dit is die gees van die leed, dis die dwaalgees wat praat. Maar nou interessant, die fonteine van die groot afgrond. Waar is die groot afgrond? Die groot afgrond is binne in die aardkors. En dit is werklik wat oopgebreek het, want die mense in Noag se tyd het groot bore gehad. Moet nie dink, hulle het nie tegnologie gehad nie, hulle het geweldige tegnologie gehad, hulle het selfs buskruit gehad. En hulle het hierdie waters oopgeboor. Dis waar al die water gekom het om die vloed te veroorsaak in die noordelike deel van die wêreld. Onthou, die vloed van sonde was oor die hele wêreld, nie die vloed van water nie. Want as die vloed van water oor die hele wêreld was, dan is dit nie 'n vloed nie, dan is dit 'n dam van water. Verstaan julle dit? Want die water om 'n vloed te hê, moet hy iewers heen loop. So op een of ander plek moet dit laag wees. So, dit was die vloed van sonde wat oor die hele wêreld was, maar die vloed van water was oor 'n sekere gedeelte. En wanneer hierdie kookwarm water wat uit die aarde uitkom en die lug opgeblaas is, dan kondenseer hierdie warm water, maak stoom, stoom word wolke en wolke maak reën. En so het hierdie goed uitgespuit vir 40 dae en Vader het toe sy engele gestuur en hy het hulle weer toegestop, want hy kan. My sê, hoe? Hy kan. Sy aarde, hy het hom gemaak, hy kan die gaatjies wat daar is, kan hy weer toemaak as hy wil. En so het die sluise van die hemele ook geopen. So wat gebeur nou hier, is 2 goed wat vir ons in die gees duidelik word. Die afgrond, sal jy gaan lees in Openbaring 9, gaan oop. En 'n klomp skorpioene kom soos rook uit. En hulle leier is Abaddon of Apollyon in Grieks. Apollon en Abaddon is niemand anders as Satan self nie. En baie interessant kry hierdie geeste, hierdie duiwels bose geeste wat uit die groot afgrond kom, wat nou op die aarde uitgegooi word vanuit die 4de dimensie na die 3de dimensie,
Hulle kry ook die reg in Openbaring 9, ek dink om vir 150 dae, interessant, dieselfde tyd, wat Noag hulle gedryf het tot by Arar, of wat die woord sê, die aarde, die waters het die oorhand gekry oor die aarde. Dit is 3 plekke waar hy van 150 dae praat, 2 plekke, dis daar en by Openbaring. En die sluise van die hemele wat geopen word, is natuurlik die goddelike gees. Sien julle dit daar? Dieselfde tyd wat die afgrond oopgaan, gaan die sluise oop, beteken die uitstorting van die gees. So, Noag se verhaal is baie dieper as net van water. Dit gaan ook oor gees. So, wat vir my sê hier is, dat daar 'n beskerming gaan wees van die gees, want die ark is die gees, die trooster, die moeder trooster aan die einde van die tyd. Sy gaan haar kinders inbring. Die ark was in 3 vlakke gewees. Op die boonste vlak het Noag en sy familie geleef. Dis die wat in die hemelse waarheid is. Op die middelvlak was die makdiere en op die onderste vlak, wel ek wil nou nie sê die makdiere en ek kan nie presies onthou waar hulle nou gewoon het nie, maar jy het die 3 vlakke en jy het ook 3 vlakke van waarheid. Boonste is hemelse, middel is geestelike en onder is die natuurlike waarheid. So ek glo dat die laere diere soos al die reptiele, daardie goed wat hy moes bære daar, sou sekerlik op die onderste vlak gewees het. Maar die ark is ook 'n teebeeld dan van wie in die einde van die tyd beskerming gaan word. Dit is 'n teebeeld van Rachel se 3 troppe skape wat sy moes oppas. Mense wat in die natuurlike waarheid is, mense wat in die geestelike waarheid is, mense wat in die hemelse waarheid is. Dit is die 3 troppe. En hierdie ark ding sal ons miskien 'n bietjie moet na gaan kyk. En ek sal graag ook kommentaar wil hê oor die ark op vars broodjie, want dit sal nogal lekker wees om te hoor wat almal te sê het oor hierdie ding. Nou ja, as dit nou 2018 is, en as die ark dan nou die tye van die ark 'n voorbeeld is, dan kan ons nogal groot dinge verwag in wêreldse gebeure. Dat die afgrond sal oopgaan. Nou natuurlik, wanneer hierdie goed kom, wanneer hierdie gedrogte, wat julle al lekker gewoond gemaak is aan in flieks, wanneer hulle uitkom en jy hulle fisies gaan sien, wanneer hulle die mag kry en toelating kry van Vader om te materialiseer, hulle kom nie vir liefies nie, hulle kom nie om jou te omarm en vir jou lief te hê nie, hulle kom om ons uit te wis. Hulle kom om ons kragtig uit te wis met 'n 4-dimensionele krag wat nie deur die 3de dimensie gestuit sal word nie. Hulle het reeds van hierdie ligskepe, hierdie goed wat mense sien is nie nonsens nie, dis die waarheid, maar dit word weerhou deur die wêreld sodat ons nie weet wat aangaan nie. Want dan gaan Vader ook die sluise van sy geestelike ryk vanuit die 5de dimensie en hoër dimensies ook vir ons beskikbaar stel. En hoe anders as dat hy in 'n mens en uiteindelik in 144 self die skeiding afbreek, self die voorhangsel van bo tot onder skeer in elke afsonderlike bruidsmens. Amen.